Markus 2 vers 13 tot 17. 'N tollenaar was iemand gewees wat vir die staat gewerk het. Hulle het deur tot deur gegaan aangeklop en mense gevra vir geld. Hulle het hierdie geld belasting genoem. So natuurlik het bitter min mense van die tollenaars gehou. Maar die mense het nog minder van hulle gehou soos hulle moes, want hulle het altyd 'n bietjie ekstra geld gevat. Wat hulle nie vir die staat gegee het nie, nee, hierdie geld het hulle vir hulle self gevat, om hulle self ryker te maak. Die mense het nie regtig 'n keuse gehad of hulle die geld wou gee of nie. Hulle moes dit maar net gee. Hierdie geld het altyd in hulle sakke opgeëindig. Hulle eie sakke. So die mense moes altyd nog geld gehad het. En die staat moet iets kry. Hulle moet. Baie van die mense het kwaad geword, ongelooflik kwaad. Maar daar was net niks wat hulle kon doen nie. As hulle nie geld gegee het, het hulle nie dronk opgeëindig. Want dan het die staat gesê, julle betaal julle belasting nie. Maar die tollenaars was net iemand wat mens nie kon vertrou nie. Hulle was bietjie skelmend. Baie mense te glo, hulle is sondaars. En dit was logiek. Hierdie eenste tollenaar, sy naam was Leefie. Jesus het die Leefie gesien en hom gesê, volg my. Leefie was baie verbaas dat Jesus met hom praat. Hy was dan 'n sondaar, 'n tollenaar. Nietemin het hy nog steeds vir Jesus gevolg. Daardie aand het Jesus by Leefie gaan eet. By Leefie en al sy vriende. En Jesus se disippels het saamgekom. Lekker gesellig het hulle almal saam partytjie gehou daai aand. Asof hulle al vir jare vriende was. Jesus en sy disippels het vir Leefie en sy vriende daai aand leer ken. Die fariseers het gesien dat Jesus saam met Leefie en sy vriende eet. Hoe kan Jesus, die seun van God, met hierdie mense eet? Dis mos nie reg nie, maar Jesus het hulle gehoor. En hy het hulle gevra, het die wat gesond is, 'n dokter nodig? Nee, dis nie die wat gesond is, wat 'n dokter nodig het nie. Maar die wat siek is, ek het nie gekom vir die wat gesond is nie. Ek het gekom vir die wat siek is. Vir hulle bring ek die nood op tas. Ja, vir hulle bring ek die nood. Jesus het nie gekom as 'n polisman, wat die skelms kom val. Jesus het gekom as 'n dokter wat heelheid bring vir die siekes. Leefie het 'n deel geword van Jesus se disippels en hy was by totdat Jesus aan die kruis gekruisig was. Hy het die hele pad saam met Jesus geloop tot by Jesus se laaste asem. Liewe Jannes, ons het nou lekker na Tannie Leandra se les geluister. En haar les het ons geleer dat Jesus na alle mense kyk as mense wat die moeite werd is. Hy is ons koning, maar hy sien ook die mense as 'n koning. En wat is spesiaal aan 'n koning? 'N kroon. 'N kroon, ja, dit wys ons 'n spesiale mens. So eintlik sit Jesus vir ons almal krone op, né? Ja. En wys ons 'n spesiaal. Nou hierdie is gewone post-it papiertjies. Dink jy ons kan uit gewone papier iets spesiaals maak soos 'n kroon? Ja. Nou kom ons oefen. Heel eerste wat jy doen is jy trek die post-it af sodat die plakkant na jou toe wys. Voel jy? Het jy die plakkant? Kyk. Nou vou jy hom in die middel. En as jy hom in die middel gevou het en hy gaan ook
dan vou jy die twee oortjies binnenkant toe, ja, na die plakpapierse kant. Oké. Dat is hy. Dan vou jy die taai kant gelijk met die oortjies, dat hy lyk soos 'n bootjie. Ons wil nie bootjies maak nie, ons moet 'n kroon maak. So ons gaan 'n paar van hierdie nodig hê en wat ons doen is, ons vat die kroon, die bootjie, en ons hak het in by die ander ene, sodat die prentjie so lyk. So een vir een, gly ons hulle by mekaar in, stukkie vir stukkie, tot dit 'n lang lysie maak. En as die post-its nie lekker werk nie, dan kan ons 'n krambinder vat, en het daar so kram, sodat hulle mekaar vas het. Uitstekend, kyk hoe mooi lyk jou nie. Nou as ons hierdie kort stukkies aan mekaar sit, dan kan mense 'n mooi kroon maak. Laat ek 'n bietjie sien of daai kroon jou pas. Nee, hy is bietjie klein. Hier is een wat ons al vroeër gedoen het. Kyk hoe pragtig lyk hy. Kom ons kyk hoe mooi lyk jy met hierdie kroon. Uitstekend. En nou kan jy gaan in daai kroon inkleer. En wat gaan daai kroon jou aan herinner? Dit is almal spesiaal vir Jesus. Ons almal is spesiaal vir Jesus. Ons en al die mense daar buite. En ons koning kuier by ons, nê? Ja. Uitstekend. Well done. Yes.